hierdie week op Suidooster. Wat gaan aan? Is nog die lig buite nie? Ek worry oor Bianca. Sy is in haar kamer nie en haar phone af. Hallo, wie is jy? Wat soek jy in my yskas? Ek worry 'n bietjie oor die living arrangement tussen mami en Danny se pa. Wat van ons maak die troue vroeër? Ek dink dis 'n great idee. Ek en my span doen alles in ons vermoë om te vind. Sy is nog altyd eerends daar buite wie weet wat. Wat 'n liggaam gekry in Newlands Forest. Bianca, ek weet dit. Niks hiervan is jou skuld nie. Wat as Bianca dood is? Maandag tot Vrydag, 6:30. Moenie dit misloop nie.